My ma se naam is Ella. Godin beteken dit in Hebreëus en dit is presies wie hierdie engel is. Sy en manlief Christo het besluit dat hulle huwelik 'n veilige hawe vir kinders sou wees. In haar 8ste maand van swangerskap het hulle uitgevind dat hulle 'n tweeling verwag. Op 18 is haar dogters gebore en die eerste kinders wat hulle in pleegsorg ingeneem het was 'n jong seun en sy sussie. Sandra en Kosie het plus minus 3 jaar by hulle gebly. 4 jaar na die tweeling is Nadine gebore met vele komplikasies, waaronder sistemiese fibrose en 'n swak hart. Die prognose was uiters swak met die verwagting dat Nadine nie 'n jaar sou leef nie. Maar my ma het haar alles vir haar kind gegee. Kaap toe het terug maande aan een by haar hospitaalbed gewaak. Op 'n jaar en 9 dae is Nadine oorlede, min wetend dat sy alreeds 3 maande swanger is met hulle seun. Met die begrafnis van hulle derde kind nog vars in haar geheue, is Christy in 1990 gebore. So het die pleegsorgkinders deur die jare gekom en gegaan, van 'n identiese tweeling wat tot 'n 12-jarige meisie met Down-sindroom, waarvoor niemand kans gesien het nie. Ek onthou die hoogtepunt. My ma en pa het 'n gesin van 4 kinders ingeneem. Oor die aand het al 9 van ons by 2 kombuistafels aangesit vir ma se smaaklike kos. Ons het jare lank op gebabes in 'n klein plattelandse dorp in die ooste van Namibië gewoon. En daar het almal geweet, Ella is die een wat sal help as daar 'n kind of selfs 'n volwassene in nood is. Sy het haar eie kinders geleer om te sien na ander wat swaar kry. Ek onthou hoe my ouers party dae tot 4 brode per ete gekoop het om almal wat elke dag in die dorp kom aanklop vir kos te gee. Sy het vir jare baie van haar drome, begeertes en wense op sy geskuif om ander te help. Dit is maklik om 'n goeie moeder te beskryf en te vertel hoe sy alles vir haar kinders doen. Ek dink die meeste kinders voel hulle die beste moeder of ouers. Dis nie elke moeder wat haarself sal te nakom vir haar kinders of selfs vir ander mense se kinders nie. Sy het haar eie ma 10 jaar lank in haar huis ingeneem en versorg en teen die einde nagte om langs haar ma se bed gewaak. En toe word sy self ouma. Met die geboorte van haar eerste kleinkind was daar groot komplikasies en was die kleindogtertjie vir 2 weke in intensiewe sorg. 2 keer per dag het sy met my hospitaal toe gery en buite die sorgeenheid gesit en bid terwyl ek my pasgebore baba besoek. My en my man elke dag regop gehou, selfs toe die dokter gedink het my dogtertjie gaan nie die nag oorleef nie. Vandag is my dogtertjie al 9 jaar oud en ouma is alles in haar lewe. Ouma sal saam met die klein kinders spring, kasteel spring, sokker speel op die strand of selfs tuin 7 uitklim. Sy sal nooit kla as sy sleg voel of pyn het nie. Van niere wat nie normaal funksioneer nie, tot 'n lys so lank soos my arm van kossoorte waarvoor sy allergies is en die Helicobacter virus waarmee sy daagliks moet saamleef. Ongeveer 18 jaar gelede het sy eendag in 'n kledingwinkel gestaan toe die kassier vir haar vra of sy nie kans sien om 'n 18 maande oue seentjie in te neem nie. My ma het sonder om 2 keer te dink ja gesê, selfs al was hy van 'n ander kultuur as ons. Vir omtrent 2 jaar was die seun geweldig siek en het my ouers soos met my sussie Nadine destyds die pad met hom begin stap van een dokter na die ander. Die Here het natuurlik groot planne met JD gehad en my ma en pa het hom aangeneem as hulle eie. Vandag is JD byna 18 jaar oud en is hy my ma se oogappel. Die Here het geweet watter huis vir JD die beste sou wees. Wat vir my egter die mooiste van my ma is haar verhouding met God. Sy het vir ons die belangrikste ding in die lewe geleer. Dis om met God op pad te stap, 'n intieme pad met Jesus Christus. Ons noem haar die moeder van vele, die ma met 'n hart van goud wat altyd nog 'n plekkie het vir iemand.